Welcome back. You're watching Goeiemôre, Good Morning. Dis nou tyd om 'n bietjie geldsaake te bespreek en ek het onlangs 'n baie waardevolle finansiële raad gesien op TikTok. Glo my. Kyk net 'n bietjie hier. Like vir daai TikTok hak nou 'n bietjie vas. Ja, die ouma met haar ouma. Also known as shares or equities. You basically own a piece of a company. Let's assume Company A has a total of 1 million shares. If you own one share, you basically own 0.0001% of that company. If you own 10,000 shares, you own 1%, and so on. By owning stocks, you can make money in two ways. If the company was profitable last year, those who run it can choose to divide a certain percentage of those profits among all owners. Someone who, for example, owns 1% of a company receives 1% of that money. These rewards are called dividends. If the value of the company goes up, so does the value of each share you own. Maybe because the assets of your company, for example real estate such as physical stores, went up. Perhaps because investors are more optimistic and bid more for its shares. Maybe for other reasons. The stock you paid $1 for last year might be worth $2 today. So you double your money if you were to sell now. However, you can also lose money with stocks. Businesses sometimes even go bankrupt, so you may very well occasionally lose everything. Dit was nou nie ouma se raad nie, dit was nou beter raad as wat ouma vir ons kon gee. We will show you ouma's video in a bit, maybe in a later episode, but it's time for Taste to Chat, wins of verlies. Ja, Dit is nou jou video. Ja, dit was eintlik my video, maar kyk, Oupa Tuis. Ja, oupa Tuis se video. Okay, so ek hou nogal daarvan om 'n prentjie te gebruik en ek dink dit is wat so lekker en uniek is van wins en verlies wat ons op donderdag gaan hê, is juist om daai wat so 'n educational tipe van ding in te bring en te sê vir mense maar luister, dit is hoe dinge werk. Okay, so vanoggend se video het juist teruggespeel op wat is 'n fisiese aandeel? Waar kan jy 'n aandeel gaan verhandel? Jy weet koop of verkoop en natuurlik jy weet wat is 'n sentiment van 'n waarde van 'n aandeel? Is daar sentimente wat so basic daar betrokke of is daar basies 'n actual waarde wat daarbey betrokke is as ek 'n bietjie aandeel koop? En as ek 'n aandeel koop, dan word ek mos eintlik dan 'n mede aandeelhouer van daai maatskappy. Okay. So en ek dink ja, daai is ook jou sekuriteit wat fisies aan jou uitgelê word, fisies van dit is wat jy gaan koop. En dan het jy weer eens die kans om daai aandeel weer te verhandel, so jy wil verkoop. Okay. So kom ons kyk 'n bietjie vanoggend na so 5 aandele wat van my gunsteling aandele is, veral oor die afgelope 5 jaar en 'n klein bietjie feite rondom dit. So as ons eers 'n bietjie gaan kyk na Visa. Okay. So Visa hier in die agtergrond, as my kollegas dit vir my gaan oplaai, dan gaan ek vir julle 'n bietjie sien. Die woord Visa in Latyn beteken eintlik document that was seen. So met ander woorde, as jy byvoorbeeld 'n visa het en jy gebruik hom om 'n ander land te gaan besoek, dan is dit mos daai dokument wat jy genodig het om te kan wys. Maar die woord visa as dit kom by 'n kaart, is dan natuurlik 3.3 biljoen kaarte wat in die stelsel is, wêreldwyd. 3.3 biljoen kaarte wat fisies in die stelsel is. Omtrent 160 wisselkoerse, verskeidenheid wisselkoerse wat op Visa gelaai is. En natuurlik een van my gunstelinge is dat 65.000 per sekonde transaksies word gehardloop deur 'n Visa elke liewe sekond. So weer eens as 'n ou gaan kyk, die aandeleprys van Visa oor die laaste afgelope 5 jaar is op met ongeveer so 94,52%, maar weer eens as ons nou gaan kyk wat in Amerika aangaan rondom die tech oorlog wat dan natuurlik jy weet daarso is, het ons gesien dat daar 'n ongelooflike $5.5 triljoen is net so van die S&P 500 afgehaal net in die laaste afgelope paar weke. So jou top tech maatskappye het natuurlik baie goeie resultate getoon. As ons gaan kyk na hierdie grafiek en daar waar my vinger is nou daar heel bo, of as jy kyker daar kan kyk, daar was ons op die top gewees, jy weet waar ons op die afgelope 5 jaar op gehardloop het. En natuurlik het ons hierdie bubble gekry wat daarso is en die sentimente basies weet teenoor die politiek wat afgaan en natuurlik afgegaan, maar is dit 'n absolute geleentheidsaandeel as ek gaan kyk waar hy homself nou bevind? Definitief. En ek bedoel die statistiek wat ek ook vir julle gegee het rondom 'n Visa kaart en die Visa aandeel self, dink ek nie dis 'n
aandeel wat soortgelyk enige tyd heeltemal net sal verdwyn nie. So my opinie is Visa nog steeds 'n goeie koop, absoluut. Visa is 'n tipiese aandeel wat homself sal herhaal om elke 5 jaar daai tipe van verdubbeling te kan toon. Die volgende aandeel waarna ons kan 'n bietjie na gaan kyk is natuurlik Microsoft. Microsoft is ook een van my gunsteling aandele vir die eenvoudige rede dat Microsoft is baie stabiel en as ons weer eens gaan kyk, jy weet wat hy gedoen het ook oor die laaste paar 5 jaar, het hy ongeveer ook gegroei met die omgewing van net so oor die 90%. So die lekker deel is van Microsoft is ever evolving. Okay. So met ander woorde tegnologie gaan altyd homself hernie. Alright. En as ons sien waar Microsoft vandaan kom van die 80s af en waar hulle is, 'n hele wat kom ons sê amper 40 jaar later, 50 jaar later, is daar basies innovering wat die heeltyd plaasvind. En dan sal wat sal produkte wees wat die heeltyd daarvan gaan. En natuurlik as ons gaan terugdink, jy weet waar Microsoft 98 is een wat so sagte waarop 'n program wat altyd vir my uitstaan. Dit is waar almal eintlik agtergekom het oor hierdie Microsoft has arrived. So as daar enige kyker daar buite is wat nog vir my 'n boks het waarmee jy dit opgelaai het met die stiffie of die CD van Microsoft 98, ek sal hom by jou koop vir 'n deftige prys. So ek sal baie waardeer as een van julle kykers een van daai vir my het. So weer eens as ons kyk na Microsoft, baie soortgelyk wat ons nou net oor gepraat het met Visa. So hy is ongeveer op so 125% oor die laaste 5 jaar, maar weer eens sy piek gehaal hierso en die eerste kwartaal van 2025 baie goed presteer en natuurlik het hy nou daai downward trend het hy basies gehardloop. Jy weet as gevolg van jou tegniese probleme en natuurlik jou goedjies wat dan daar in Amerika aangaan. Maar as jy weer eens gaan kyk, die fyn lyn hierso waar kom daar vir julle gemerk het, is hy min of meer dieselfde prys wat hy in 2023 was. So is hierdie absolute winskoop vir jou op hierdie huidige stadium? Definitief. Jy weet, ek dink dit is belangrik dat mense wat sal na hierdie tipe van aandele weer eens gaan kyk, want weer eens ever evolving shares. So met ander woorde, hy gaan altyd homself wat som herhaal en natuurlik hy is ook verdubbelend, jy weet as ou weer eens daarna gaan kyk. Kom ons beweeg vinnig na Tesla. Natuurlik, jy weet Tesla is my gunsteling Suid-Afrikaanse aandeel. Nee, hy is nie van Suid-Afrika nie, maar hy was of hy is ons Elon Musk. Maar as ons weer eens kyk na Tesla se aandeel, op en af baie volatiele tipe van 'n aandeel en maar as jy gekyk die laaste 5 jaar 524% se opbrengste. Nou daai is indrukwekkend soos min dinge. So as ons weer eens gaan kyk Tesla, sy eerste naam in die begin was gewees Esra. Okay, SRA. Maar Elon Musk het basies besluit, kyk hoe praat hierdie ding nou met my, magtig, kom ek sit net daar neer. Kyk die tegnologie, maar sien, dit is ook hoe jy aanhou tegnologie koop, hy raad hom praat self. So, basies Elon Musk het Tesla vernoem na sy gunsteling ou wat uiteindelik vir hom gemaak het, of die eerste kar geontwerp het vir hom, Nikola Tesla in 2008. En natuurlik die Model S is natuurlik een van die beste Teslas wat op hierdie stadium beskikbaar is en natuurlik want hy het innoverende tipe van goedjies wat hy het soos byvoorbeeld autopilot het hy het ook 'n model wat fisies 'n karre laat verhit as jy 'n dier daarin laai. En moenie vergeet van SpaceX nie natuurlik, jy weet wat ook gekoppel is daaraan. So weer eens gaan kyk na die tendens van die aandeel se groei. So met ander woorde is Tesla nog steeds vir jou goeie wat sal koop? Absoluut, want kyk waar het hy hierso geval in die eerste kwartaal van 2025. So soortgelyk as jy daai lyn gaan gebruik, dan is ons omtrent in die omgewing weer eens hier van 2023 se pryse. Luister wat sê ek vir julle, ons is weer eens in die omgewing van 2023 se pryse. So is dit 'n tyd om hierdie tipe van aandele aan te koop? Absoluut. Jy weet die pryse is reg, hy is nie 'n bubble factor nie, die herstellingsprosesse plaasgevind, so dis definitief 'n aandeel waarna ou moet gaan kyk. Vinnig gaan oor na Apple toe. Nie te veel praat oor Apple nie, maar as ons gaan kyk byvoorbeeld wat Apple ook gedoen het, so wat 192% oor die laaste 5 jaar. Maar hierdie is dan natuurlik weet 'n aandeel wat natuurlik jy jouself, as jy Apple user is, koop die aandeel. Hy gaan homself herhaal, hy gaan homself herstel, hy gaan homself herhaal, hy gaan homself herstel. As ek praat van herstel, hy kan op dit nou dan gaan hy afwaarts gaan, maar hy sal altyd weer herstel. So Apple is 'n absolute, as jy Apple koop, dan moet jy alwees jy Apple aandeel hê, so maklik soos dit. Laastens gaan ons 'n bietjie kyk na McDonald's, een van my ander gunsteling aandele, en 'n bietjie fun facts oor McDonald's is natuurlik as ons gaan kyk, die grootste McDonald's het 'n arcade en 'n aquarium. Ronald McDonald is net so bekend soos natuurlik Kersvader in Amerika, maar ook as ons gaan kyk, die Amerikaners, en dis tipies so hulle is op werkersdag, het 9 hamburger varsities. En jy kan 'n doktoraat verdien daarso in hamburgerology.
as jy daar klaar gekwalifiseer het. So met ander woorde, dit is nogal bly interessant. Okay, so McDonald's, absoluut 'n baie goeie aandeel ook, baie stabiel teen omtrent so 80%. En dit is natuurlik my mandjie van 5 aandele en ek is by gunsteling aandele en ja, so gebruik dit, dan use dit. Okay. Thys, ek wil net sê ons het jou verskriklik geniet vanmôre. Vanoggend was jy so in jou element. Ek is so bly. Baie. Dan maar hoor jy nog 'n interessante storie wat ek raak gelees het. Jy's oor die goudprys wat ook mos so verskriklik die hoogtes ingeskiet het. En jy's dan nou al die fancy goedjies verstaan van die 114 of 1114% se ETF beleggings vergeleke in die vorige kwartaal en alles. Maar te midde van die goud wat nou so die hoogtes inskiet, sê die ouens, die goudpryse tot 'n skerp afname in juweliersware verkope tot gevolg gehad, veral in China en India met verbruikers wat kleiner stukke koop of alternatiewe materiale kies. So, hoekom dink jy sal dit gebeur? Ek wil ook vra, wat dryf die stygings in goudpryse byvoorbeeld? Ek dink as jy die sentiment van onsekerheid. So wanneer jy ou daar gaan kyk, dan gaan jy altyd baie meer goudreserwes koop om jouself uit die dollar uit te kan haal. En natuurlik as jy ook gaan kyk as daar onsekerheid is op aandele, is dit 'n baie goeie wat so 'n kommoditeit. Maar om vinnig af te sluit oor die juweliersware gedeelte is, onthou mense koop nou fisiese goud, so jou goudreserwe of 'n ETF of wat ook al die geval mag wees. En die goudpyp wat som juwelierskant, jy weet, het 'n definitiewe afname want jy gaan nie daai 9 graad ketting koop nie, jy gaan 'n rand koop. Kan ek jou een ding vra? Jy moet vir ons op 'n hoë noot afsluit met 'n knoppie aan daai kant van jou. Ek dink jy kan ook 'n mishap wat ek gehad het. You're fired. Get out of here. You're fired. Nee, die een met die maak jou laptop toe. To your laptop. Jy is klaar. Baie dankie, Thys, altyd insiggewend. Onthou, jy kan adverteer op Goeiemôre Good Morning, stuur vir ons 'n boodskap na sales@creatorsway.co.za. Dit is al waarvoor ons nou tyd het. Net hierna gesels ons HR oor wat jou regte is as 'n werker. Bly ingeskakel.